op Kersfees dan, want geef voor mekaar geskenkje, want het is lief voor mekaar, want dieren was ons grootste geskenk wat ons ooit kon vroeger. En as iemand Kersfees hou, dan gee hulle geskenkies, net soos die wijse manne vir Jesus geskenkies gegee. Een geskenkie is dit, as mens dankie sê vir iemand anders, dan gee jy vir hom ook soos 'n klein persentjie om op Kersfees en op jou verjaarsdag. Hallo mooikies, baie welkom hier so by Storie Tyd saam met Tannie Anel in die Storie Ark. Is dit nie te mooi hier binne nie? Ja. Onthou julle die storie van die wyse manne? Ja. Ja? Kan julle vir my vertel wat die wyse manne gedoen het? Want hulle het mos na die sterre gekyk, né? Nee? Hulle het vir Baba Jesus geskenke gebring. Ja, maar eers het ons gesê, hulle het die grote ster gesien. En hulle het nie geweet wat die ster beteken nie, want hulle het nog nooit daai ster gesien nie. Maar na wie toe gaan 'n mens wanneer jy nie seker is oor iets nie? Ja, mama. Ons gaan ons na mama en papa toe. Ek vra my ma. En julle? Ja. Nou, toe die sterrekijkers nie geweet het nie, toe gaan vra hulle vir koning Herodes om 'n bietjie sy priesters te roep en te sê, wat gebeur met hierdie groot ster? Hoekom is daar so groot ster in die lig? Weet julle wat het hulle gesê? Hulle het gesê dat die ster gaan aandui waar Jesus is. En dit is hoe die sterrekijkers geweet het. Waarheen moet hulle gaan? Hulle het geweet, as jy die ster volg, gaan jy by Jesus uitkom. Waarheen het hulle gestap? Onthou julle? Ja, waarheen het hulle gestap? Hulle het Bethlehem toe gestap. Want hulle het na 'n ander land toe gegaan. Ja. Hulle het na 'n ander stad toe gereis. En toe die sterrekijkers nou uiteindelik by Jesus gekom het, wat dink julle het hulle vir Jesus gegee as geskenke? Goud? Ja. Wierook? Mirre. Mirre. Mooi julle. En dit het beteken dat Jesus die koning. Dat Jesus die koning is van die wêreld. Maar onthou julle dat koning Herodes gesê het, julle moet terugkom na my toe, want ek wil ook geskenke vir Jesus gee. Ja, hy wil geskenke vir Jesus gegee het. Maar nie eintlik nie, hy wil hom uit Jesus doodmaak. Ja. Hy het ander planne gehad. Julle weet, hy het ander planne gehad. Maar Jesus moes beskerm word teen koning Herodes. Ja. Toe trek hulle, toe sê die Here in 'n droom van, hulle moet daar na 'n ander land toe trek. Dis reg. Toe het hy in 'n droom verskyn en Josef en Maria het geweet, hulle moet Egipte toe trek. En die wyse manne het ook besef dat hulle nie moet teruggaan na koning Herodes toe nie, want hy het ander planne gehad. En maatjies, wat leer ons hieruit? Dat ons nooit by mense stop, wat ons nie so goed ken. Dit is reg, ons moet nie by mense stop as ons hulle nie goed ken nie. En nog? En hier is onmachtig, so hy kan enig iets doen. Hy kan enig iets doen en daarom moet ons luister. Ons moet die heel tyd luister. My juffrou het my altyd gesê, luister kan jou lewe red. Om te luister kan jou lewe red. Hoor julle, dis 'n baie slim juffrou daardie. Ek wil hê ons moet 'n bietjie saam bid. Is daar enigiemand van julle wat vir ons wil bid?
Kom ons vat handjies. Dan gaan jou hand. Dankie, Levi. Ach, dankie, Here, dat hierdie maatjie so mooi vir ons kon bid. Ons sê asseblief, Jesus, laat ons luister en laat ons altyd U wil doen. Amen. Dankie, maatjies. Dankie dat julle hierso was weer by die Storie Ark. En ek sien uit om vir julle die volgende storie te kom vertel oor Jesus wat die water in wyn verander het. Wow, nee? En vir die maatjies daar by die huis, ons stuur groete en liefde hier van die Storie Ark af. Ons sien julle weer volgende keer. Tata!